Hierdie Woensdag het ons daai hoogdrukstelsel agter 'n swak koue front wat aan lande gevloei van wolke, koeler lug en ligte reën sal inbring vir dele van die Oos-Kaap en dit sluit in dele van KwaZulu-Natal. Later gaan ligte reën versprei aan langs die oostelike plateaurand en ook 'n 30% kans vir 'n vinnige reënbui of donderstorm wat kan opsteek oor dele van ons buurland Namibië. Saam met daai hoog wat rig gaan 'n fris tot sterk ysige oostewind begin optel hier al langs die suidkus. Die weerdiens het 'n vlak 2 waarskuwing uitgereik vir die moontlikheid van skadelike winde, veral oor die tuinroete. Steeds daai koelerige aan lande gevloei vir die ooskus. Die wind tel so 'n bietjie op hier oor die suide asook daar in dele van Limpopo en die Laagveld teen Woensdagmiddag en laatmiddag. Hier in die Wes-Kaap is dit steeds warm tot baie warm daar in die Weskus-distrik en die noorde met temperature bo 30, middel 20s in die omgewing van Langebaan en Kaapstad en dan laer 20s hier oor die suide waar daai oostewind ook fris tot sterk gaan waai, veral oor die tuinroete. Hy gaan ysig waai teen tye. Die weerdiens waarsku teen skadelike winde met temperature net so rondom 20 grade. En dan in die Oos-Kaap heelwat wolke, veral die oggend met miskolle hier en daar en 'n motrientjie wat kan ook val deur die loop van die dag. Hier aan lande gevloei gaan die wolke en koeler weer inbring met net 19 in Oos-London. Selfde vir KwaZulu-Natal, daai hoogdrukstelsel bring 'n koeler toestande, heelwat wolke en hier en daar 'n ligte reentjie in Woensdag vir dele van die provinsie met temperature so net bo 20 grade. Nou beweeg ons na Mpumalanga toe en ons kan sien temperature so in die middel 20s, bietjie winderig later in die omgewing van Ermelo en dan heelwat later teen die aand kan ligte reën versprei aan langs die oostelike plateaurand. Dan in Limpopo kan ons sien dit is ook 'n koeler dag en winderig teen die middag met maksimum temperature in die middel 20s vir die Laagveld en die sentrale gebiede. In Noordwes is dit meestal sonnig met maksimum temperature so in die middel tot hoë 20s. Heelwat hoë vlak wolke beweeg oor die weste van Suid-Afrika, daarom gaan dit 'n meestal sonskyndag wees vir die Noord-Kaap, koud aanvanklik in Sutherland en later gaan 'n noordebriesie optel in dele van die Karoo. Die oggend 'n minimum van 6 in Fauresmith en 5 in Bloemfontein, later meestal sonskyn en gemaklike middag. Selfde vir Gauteng, ons verwag meestal sonskyn toestande en 26 in Johannesburg, 27 vir Pretoria. In ons buurland Namibië kan ons sien dat ons daai boligtrog wat heelwat wolke gaan afbring vanaf die trope waar enkele reën en donderbuie kan val in 'n lyn oor Omaruru asook Windhoek, maar hulle kan ook vinnig wegwaai met ook 'n noordoostewind wat optel in die noordoostelike gedeeltes. Donderdag gaan daai hoogdrukstelsel nog ligte reën inbring vir KwaZulu-Natal asook Limpopo en dele van Mpumalanga, asook heelwat koeler in Gauteng, temperature daar nou in die lae 20s. Ook daar in dele van die Hoëveld van Mpumalanga gaan dit koelerig wees teen tye, maar heelwat warmer hier in die weste as gevolg van bergwindtoestande. En dan teen Vrydag gaan 'n noordewind optel hier oor die westelike binneland, gaan ook nou bergwinde veroorsaak vir die kusgebiede van die Oos-Kaap, waar bo gemiddeld warm gaan wees en temperature naby aan 30. Dis al van my af, onder mooi weer, geniet jou dag.